Hallo, baie welkom by hierdie uitsending van Spreekkamer, waar ons vandag heel letterlik van kop tot tone na jou gesondheid gaan kyk. Ons eerste onderwerp is Parkinsonse siekte, 'n toestand waarmee sowat 10 miljoen mense tans wêreldwyd saamleef. Oud-redakteur en journalist Tim Du Plessis, wat onlangs self met Parkinsonse siekte gediagnoseer is, sluit vanaand by ons aan. En dan het ons ook vir Dr. Jan van Koller, 'n neuroloog in privaat praktyk by ons. Dr. van Koller het 'n spesiale belangstelling in bewegingsiektes. Hy is ook verbonde aan die Universiteit van Pretoria se departement van neurologie. Goeienaand, menere. Ek dink ons begin by jou, Tim. Hoe het jou ervaring met Parkinsonse siekte begin? Hoe het jy dit die eerste keer agtergekom? My hand het vir 'n hele lang ruk gebewe en ek het heeltemal onder beheer gehad met so al twee hande en toe het my linkerhand bietjie erg begin bewe. En toe het ek my huisdokter gaan sien en toe het sy gesê sy hou niks daarvan nie en 'n afspraak gemaak by 'n neuroloog. Neuroloog het my so 'n paar weke later gesien en toe gesê dis 'n Parkinsonian tremor, het sy gesê. En van daar af het ek nou maar die siekte. En Rian, wat gebeur in 'n mens se brein wanneer jy dit het? So die belangrikste ding wat ons weet is dat jou brein nie genoeg dopamien maak nie. So dopamien is 'n neurooordragstof. Dit beteken dat senuweeselle praat met mekaar deur dopamien rond te stuur. So as jy te min dopamien het, dan beweeg jy eintlik minder. So jy beweeg miskien 'n bietjie stadiger of jou bewegings is 'n bietjie kleiner en as 'n amper neuweffek daarvan begin 'n mens dan bewe. So daardie netwerk word deur mekaar en dan bewe jy. Nou die proses om dopamien te verloor is kompleks. So klomp goed gebeur. Daar's miskien bietjie inflammasie of daar's vrye radikale of daar's energieproduksie probleme en dit gee alles aanleiding tot 'n kaskade van goed wat op die ou einde dan aanleiding gee daartoe dat daar nie genoeg dopamien is nie. So dit sal dan die oorsake wees hoekom iemand Parkinsonse siekte sal ontwikkel. Ja, so die oorsake is miskien meer kompleks. So ek dink die meeste lê op dat ons het 'n DNA risiko. So iets in jou DNA maak dat as jy in die regte omgewing blootgestel word, dan is jou kans om Parkinsonse siekte te kry groter. As jou DNA oud genoeg word, dan is jou kans om Parkinsons te kry groter. Gifstowwe, veral gifstowwe wat in landbou gebruik word, is 'n groterige probleem. Miskien word dit so 'n bietjie uit verband groot gemaak, maar wat ons wel weet is dat mense wat daaraan direk blootgestel word en 'n genetiese risiko het, 'n groter kans het om Parkinsonse siekte te kry, maar ons weet nie regtig andersins nie. Mense wat sigarette rook en dit sê jy nou nie uit nie, kry minder Parkinson. En nie omdat hulle gouer dood gaan van hulle harte of van hulle longe nie, maar op 'n manier beskerm dit jou. Mense wat baie hoë kafeïninname het, kry 'n bietjie minder Parkinson of kry dalk 'n bietjie later Parkinson as mense wat min kafeïninname het. So ons verstaan nie daai omgewingsgenetiese interaksie mooi nie. Maar dit beteken nie jy moet nou begin koffie drink en of begin rook nie, om dit te verhoed nie, nê? Nee. So en jy het nou gesê ouderdom speel ook 'n rol. Ja. So sien jy mense dit meer onder ouer mense of is daar jonger mense wat dit ook het? Ek dink hoe ouer jy word, jou kans sê nou maar by 60 is 1% om Parkinsonse siekte te kry, by 80 gaan dit op na 'n goeie 3,5 of 4% toe. So soos wat jy ouer word, word jou kans groter en ons dink dalk die mitokondria, daai energieproduksie organelletjies wat binne in jou selle sit, hulle verouder. Nee, dit is hoekom ons dalk oud word. En omdat hulle vinnig verouder, kry 'n mens dan 'n groter kans om Parkinsonse siekte te kry. Tim, maar jy is nog jonk en jy is baie fiks. Jy het tot baie onlangs toe het jy nog gedraf. Weet jy, is dit oorerflik? Is dit in jou familie? Wel nee, ek is sover ek weet het geen lid in my familie dit nie, behalwe omtrent 6 of 7 maande gelede het 'n neef uit Klein Willem in die Kaap my gebel en gesê hy dit ook, maar ek weet nie van my paale, my ma se kant of so nie. Wat ons het wat Etienne van Heerden genoem het Christelik Nasionale Cholesterol. So ek het, jy weet, ongesigned soos die Engelse sê vir hartsiekte en sulke goed, en toe kon kry ek nou hierdie siekte. So hierdie was 'n verrassing geweest. Ja, dit was nie 'n aangename, dit was 'n onaangename verrassing. En wat is jou ervaring daarvan? Ek meen jy het dit in jy sê jou hand, is dit 'n ander deel van jou liggaam wat jy ook kan voel? Nee, dis in hierdie stadium nog net my hand en ek kry so nou en dan so fladdering in my linkerbeen, so dis my linkerkant. Die slegte ding is ek skryf links en ek is linkshandig, so ek nou twee dom hande. As ek nou hemsknope vasmaak, is al heeltemal 'n groot issue. Maar andersins is dit is ek nog redelike, jy weet, right, my balans is aangetast en die stort is ek in my oë toemaak om die seep van my kop af te spoel of verloor ek my balans. So dis nou maar hoe dit is.
So watter simptome is daar nog, Rian? Ja, hoe sal mense dit weet? En ek meen, dis nie net in iemand se hand nie, dis ook kan in ander liggaamsdele wees. Die beweerasie is die ding wat ons die meeste assosieer. So as jy dink aan iemand met Parkinson siekte, dan dink jy aan die beweerasie, of as jy iemand in 'n inkopiesentrum sien stap met 'n beweerasie, dan dink jy het Parkinson. En as jy 60 word en jou hande bewe bietjie, dan dink jy het Parkinson, maar nie almal bewe nie. So 'n goeie gros van pasiënte, dalk meer as 50% bewe nooit. Hulle beweeg net stadiger. So hulle swaai dalk nie hulle arm nie, of hulle blink, hulle knip nie hulle oë so dikwels nie, of hulle stemme word 'n bietjie sagter. As hulle stap en jy hoor hulle in die gang afkom, dan hoor jy daai stop, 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 soos wat die voet, soos wat die been nie mooi deursleep nie en op die grond sleep. En daardie stadigheid, daai armoede van beweging, dis eintlik die kern. Dis eintlik die middelpunt van Parkinson siekte. Wat ons miskien lank mis omdat ons net aan die beweerasie dink. Daar's 'n groot emosionele komponent hier as 'n mens gediagnoseer word met so ietsie. Hoe het jy gevoel Tim? Wat het jy? Ja, dit het my nogal kwaai gevang vir die eerste paar weke en so. Dit het my, jy weet, soos ek sê, dis 'n gevreesde siekte en die prentjies wat ons het is ek sien altyd so voor my. Ek hang nie te veel op die internet rond nie. Ek het 'n goeie neuroloog soos dokter van Koller wat vir my sê, jy weet, alles wat jy nodig het om te weet, sal ek vir jou sê. Maar daar's 'n prentjie waar Muhammad Ali by die Olimpiese Spele in 96 die vlam aansteek. En dan daai fakkel wat hy daarna die vlam toe vat, is all over the show daarso. So dis nie lekker nie en dis min of meer kort daarna sy dood. So jy weet daai lê een of ander tyd vir jou voor, maar dan na so rukkie dan kom jy agter maar jy weet die siekte kan my nie definieer nie. Veral as jou kop nog oordentlik funksioneer. So as mense nou vra wat gaan met jou hand aan, dan sê ek man, my hand kom en gee die klassieke Suid-Afrikaanse verskoning in Suid-Afrika sê ons mos, ek het nie die glas gebreek nie, my hand het die glas gelos. Dan sê ek is nie ek wat siek is, maar my hand bewe so, daar's iets met my hand verkeerd, nie met my nie. En dan moet jy aangaan met jou lewe, jy weet, en jy moet so normaal as moontlik probeer lewe. So ek doen min of meer, ek het nou met dokter van Koller gechat en hy sê vir my, dis reg so, ek stap nou soveel as wat ek moontlik kan, ek sien 'n biokineticus wat spesialiseer in neuropasiënte en een keer 'n week doen ek pilates. Maar die dokter sê vir my ek moet chi begin doen. Wat? Tai chi? Tai chi. Dit op 'n stadium moet dans aanbeveel, maar ek's 'n dopperman, ek mag nie dans. Miskien is dit nog 'n bietjie stadig vir jou. Rian, het jy laaste woord van jou wat behandeling aanbetref en die hantering daarvan wat jy vir pasiënte sal sê of so, mense wat luister? Ja, die in die middel is die dopamien. So jy wil graag die dopamien vlakke so goed as moontlik hê vir so lank as moontlik. So die medikasie gaan alles oor dopamien. Of jy gee pille wat dopamien aan jou brein toe vat, of jy gee pille wat dopamien naboots of die dopamien meer maak. So dit is die simptomatiese behandeling. Baie werk op die oomblik oor die siekte modifisering. So hoe rem jy die siekte? Hoe hou jy die siekte terug? Al wat ons weet nou wat werk is oefening. So dit wat Tim doen, dis die heel belangrikste ding. So as jy Parkinson siekte het, moet jy 20 minute twee keer, drie keer 'n week, vier keer 'n week op jou treadmill wees of in jou straat loop of in jou gang op en af loop, maar oefening is ongelooflik belangrik. En daar selfs nou wetenskaplike studies wat kyk na hoe breinvolume verbeter omdat pasiënte met Parkinson siekte oefen. En oefening kan 'n mens natuurlik al begin doen van baie jong ouderdom af sodat jy jou liggaam reg kan hê en ek neem aan 'n bietjie terapie, emosionele terapie sal ook seker help. Julle ons tyd is verstreke, maar baie dankie Dr. Rian van Koller en Tim dat julle hier was. Dit is Tim Du Plessis en die neuroloog Dr. Rian van Koller, joernalis en oud-redakteur Tim. Bly asseblief ingeskakel hierna, gaan ons by 'n fisioterapeut en 'n seksoloog aanklop en later gaan ons ook nog gesels oor die gesondheid van jou voete.